Goeiedag en baie welkom by ons kort opsomming in 'n netedop van gisteroggend se erediens. Ons het die voorreg gehad om weer 9 uur net een diens te hê en dit was 'n nagmaalsdiens. Dankie vir elkeen wat gekom het en dit was so lekker om weer 'n vol gemeente te gehad het. Ons is nou by die 7de klein profeet Nahum gewees gister en die tema was van toren tot troos tot tafel. Want die boek is 'n oordeelsboek. En Nahum se naam beteken troos. So, kom ons verduidelik gou vir jou. Die Assiriërs behandel die Israeliete, die volk van die Here, baie sleg. Hulle is verskriklik wreed en die Here is baie kwaad daaroor. En deur Nahum spreek hy dan sy oordeel en sy toren op hulle. Nou, hierdie Assiriërs se hoofstad was Ninive. Nou, dit kan jy onthou, was waar Jona gepreek het, 100 jaar gelede. Preek Jona vir die stad Ninive, ook God se oordeel, maar hulle kom tot bekering. Nou, 100 jaar later, het al baie dinge gebeur, en hulle het weer verval, en hulle ou weer afgode gedien, en hulle was verskriklik gewelddadig en wreed met mense. Die Here is baie kwaad daaroor en stuur vir Nahum om te sê dat hy die stad gaan platvee, hy gaan hom letterlik begrawe in sy gloeiende toren. Maar dan is daar 4 woordjies. In die hele 37 verse van Nahum is dit die enigste 4 positiewe woorde. Die Here is goed. Nou, dit is 2 Hebreëse woordjies wat beteken Tov Yahweh. Die goedhartigheid van God. God het alles goed geskep. God is goed. En God skep ons goed. En God wil hê dat ons moet mense van die Tov word, van die goeie weg word. Daarom is die Bybel ook 'n boek oor Tov. So, ons het gister 'n bietjie gekyk na wat Tov is. Tov is om dan basies soos die Here te wees. Nou, die Here se goedheid kom in 2 goed. 1, sy verbond wat hy hou, waar hy hom verbind aan mee, en 2, dat hy regverdig is. God se verbond wat hy met sy volk sluit, beteken dat hy nie net sy rug op hulle draai nie. Sy regverdigheid beteken dat hy nie verkeerde goed net laat verbygaan nie. Dit beteken dat hy dit sal straf. En dan derdens, kom God en sê hy presies wat gaan gebeur, en dan gebeur dit. Die Babyloniërs vernietig die stad Ninive geheel en al. So die boodskap op kort gister was as volg gewees, is dat God is in beheer. Nie omstandighede nie, nie COVID nie, nie is regeerders nie. God is in beheer. En hy doen wat hy sê. As hy sê hy sal vir ons sorg, dat ons 'n toevlug na hom kan neem, en dat hy vir ons goed sal wees, dan sal hy dit doen. Net soos dat hy deur Nahum voorspel het dat Jesus sou kom, en 'n dood sou sterf, sodat God se toren nie vir jou en my tref nie. Want waar my onheiligheid met God se heiligheid ontmoet, kom Jesus tussenin en tref die toren Jesus, en word hy die middelaar, die een wat ons vergewe. Daarom kan ons leef sonder om te vrees en verstraf, want God het vir Jesus gestraf in ons plek, en dis hoekom ons hom aanbid. Dis wat die Bybel genade noem. Ons kry wat ons nie verdien nie. So, dit was pragtig. Ons het afgesluit met die tafel, want ek het gesê dat Petrus is 'n voorbeeld in wie hierdie Tov uitgespeel het, want hy het God verloon en hy was skuldig en hy het gekwit op sy roeping, en toe het Jesus 'n vuur gemaak, vis gebraai en hom om die tafel genooi van aanvaarding. En dis wat nagmaal dan ook is God wat met ons in 'n ete gaan en ons dan sy versoening aanbied om dit te proe. Eerskomende Sondag gaan ons na die boek Micha toe. Ek wil hê julle moet dit gaan lees, en spesifiek Micha 6 vers 8. So, Micha 6 vers 8 is ons teksvers, en die vraag van die preek sal wees is, wat soek die Here van sy kinders? Mag jy 'n wonderlike en geseënde week hê.